evening and welcome to ANC NCTV once again. I'm Malik Gau, the man of the Midas touch, coming to you live from Kimberley. They say the character of any nation or any government is judged by not how they treat the rich, the privileged, but how they treat the poor and the struggling ones. And I'm sure in our country, the ANC government has shown that it has high character indeed of the things that they've been doing in municipalities. And this is where we measure that up. We'll be right back with the show, Measuring Up Municipalities, just after this. Welcome back. Let's thank Home Future Furniture in Kimberley in Richtersveld for these beautiful chairs that we're sitting on, or these sofas that we're sitting on. Really comfortable. I was falling asleep a bit earlier on because when I sit here, all I want to do is just have my feet up on the couch and just enjoy. Absolutely beautiful work. So make sure that when you come to Kimberley, you visit Home Future in Kimberley in Richtersveld Road, Kimberley in the CBD. As usual, we're measuring up municipalities. We see the achievements that they have done in the province of the Northern Cape, and we look at the challenges and the plans that they have for solving those challenges. And today, it's not different at all. And of course, it is 5:30. We're supposed to start at 5 o'clock, but it's actually 5 for 5:30, but you get the drift. So apologies for the late transmission. We've had a technical issue. We know it's load shedding. We know this and that is happening within the city. And also the ANC is hard at work, making sure that they prepare you for the elections for next week on Monday. We have in studio the mayor of Richtersveld, and it's Mayor Arthur Jansen. Mayor, good evening and welcome. Goeienaand, Malik. Hoe gaan het? Goeienaand ook aan die kijkers. Wat is area as your municipaliteit? Wat is area? Wat is dorp iets as your municipality deel van? Richtersveld Municipality. Dis geleë in die mees noordwestelike hoek van die Namakwa district. So ons het die magtige Oranje rivier in die noorde van die Richtersveld. Dit vorm ook die grens tussen Namibië en Suid-Afrika. En dan het ons in die westelike kant van die Richtersveld die groot en die magtige oseaan wat vir ons die varspries bring. Wow, so you're a coastal municipality? Yes. Oh, okay. So I can come on holiday there. Kom gerus, ja, kom gerus. How big is your municipality? Die municipaliteit bestaan uit 5 dorpe. Jou Kubus, Lekkersing, Eksteenfontein, Sandrift en jou hoofdorp Port Nolloth. Dan is ons in 'n proses om die myndorp by Alexander by Elkskor oor te neem. So ons is in daai proses nou om daai dorp oor te neem, die municipaliteit. Maar 'n mens kan nie swem in daai see daar in Port Nolloth. Dit is bietjie koud, is dit? Dis lekker water, 16 grade. Dis koud. Ja, dis lekker. Daai water so koud soos dit is, dit maak die mannetjie bietjie klein. Now we're here to discuss and to talk about what is it that your municipality has done. What are the challenges that you might have in Richtersveld, and what are the plans that your municipality is having to sort out these municipalities and your promise for the future. Now let's talk about issues of water. Any issues of water that you've had in your municipality? Ons het bepaalde uitdagings ten opsigte van die lewering van water. Ons water kom uit die Oranje rivier, 70 kilometers vanaf Port Nolloth. So dit is 'n lyn wat altyd die kus op water verskaf in die gemeenskap in Port Nolloth en omgewing. Maar die water is nie genoeg vir die groei van die gemeenskap. So ons is in proses en ons het in 2020 July het ons environmental impact studies voltooi en tans is Cde besig met die projek om 'n ekstra lyn te
lê sodat ons kan voldoende water verskaf in die Port Nolloth omgewing. Is daar tye waar daar nie water is nie vir jou gemeenskap? Yes, ons moet water opbou in die reservoirs saans en daarom word die water saans afgesit en soggens weer aangesit. Okay. Nou, as ons praat van shanties, informal settlements, gee ons water vir daai mense ook in die munisipaliteit. Ons is aan die gelukkige kant om nie informal settlements in die Richtersveld te hê. Wow. Wow, that speaks to issues of housing. Let's talk to the issues of housing. Ons het onlangs huise in Lekkersing en Eksteenfontein afgegee, as ook title deeds in daai omgewing. Soos die aanvraag kom, soos die behoefte is, so lewer ons die dienste in samewerking met Koksta, die huise. So as jy sê jy het die informal settlement, is dit 'n kwessie van mense gryp net nie land nie, of is daar strict policies wat jy het om te sê, as jy land soek, jy kom by die munisipaliteit en jy doen 'n aansoek en so voort? Ja, ons mense daar is baie gedissiplineerd wat dit aanbetref. So mense kom en hulle kom doen aansoek vir 'n erf en hulle doen aansoek vir 'n huis en soos die huise geallokeer word, so verskaf ons die huise aan ons gemeenskappe daar. Nou, hoe's die misdaad in jou munisipaliteit? Want ek weet, daar's nie 'n plek waar daar's nie misdaad nie. So hoe's julle sê misdaad in die area en ook met die polisie? Hoe werk julle met die polisie? Ja, ons het 'n goeie verhouding met die polisie en al die ander rolspelers wat dit aanbetref, so jou gemeenskapsforums en die NGO's, hulle werk almal nou saam sodat ons die crime kan hokslaan. Ons het baie toevloei van dwelms na Port Nolloth en omgewing. So dit is wat ons probeer om te keer met operasies en so wat die polisie van tyd tot tyd het. So is eintlik 'n baie veilige area. Ja, Port Nolloth is 'n veilige area om te kom belê en om te bly en so aan. Now, when we talk of issues of service delivery, obviously we talked of issues of water that you've already addressed, and we're talking about issues of housing. But most importantly, the country has been, under load shedding for the past, I think, 32 days. What is it that you're doing in terms of electricity, and how are you supplying electricity to our communities in Richtersveld? Ja, die load shedding het 'n negatiewe impak op ons almal, asook die ekonomie van die omgewing daar. Maar wat ons het is dat die 4 dorpe buiten Port Nolloth word direk verskaf die elektrisiteit deur Eskom. So net in die dorp en omgewing self verskaf die munisipaliteit. Maar die issue van load shedding word maar van tyd tot tyd gekommunikeer na die gemeenskappe toe en vir hulle die tye deurgegee. Ons hoop en vertrou dat Eskom dit so gou as moontlik sal oplos. So julle werk saam met Eskom. Skuld ons vir Eskom? Ons het onlangs die rekeninge van die munisipaliteit wat gelewer word deur Eskom, het ons met die hulp van die Universiteit van Stellenbosch het ons die rekeninge nagegaan en gesien dat Eskom skuld eintlik die munisipaliteit. So ons het nou 'n interdik teen Eskom om die supply na die omgewing toe wat hulle van tyd tot tyd afgesny het, om dit te stop. Ja, ek verstaan nie. Hoe skuld Eskom vir julle? Wat het gebeur? Eskom het oor die jare vir ons rekenings gelewer en hulle kon nie detail gee op die rekenings nie. Ons het byvoorbeeld 19 verskillende rekenings gekry en Eskom gebruik van die infrastruktuur van die munisipaliteit self. Hulle gebruik die land van die munisipaliteit en dit is waar die breach daar so is. Now, young people are regarded as the leaders of tomorrow. A bit of a cliche that the leaders of tomorrow. What is it that your municipality is doing to empower young people?
Ons van tyd tot tyd het ons projekte waar ons die jong mense opneem uit die gemeenskap uit om hulle sodoende op te neem vir werke. Ons het byvoorbeeld die CWP program waar 1000 werkers in die Richtersveld is en meeste van die werkers is jeugdiges. En as daar projekte van tyd tot tyd kom, dan ons het onlangs 'n nuwe hospitaal gebou daar so afgegee en deels van daai arbeid wat daar gewees het was jong mense. So now earlier on, jy het gepraat van dwelms wat gebruik is in jou area in die munisipaliteit. Is dit teen jong mense, ouer mense, en as dit jong mense, hoe help die munisipaliteit vir daai jong mense op dwelms te los? Die oorgrote meerderheid misbruikers is onder die jong mense. So van tyd tot tyd is daar bewusmakingsprogramme in samewerking met jou NGO's en jou polisieeringsforums om die jeug bewus te maak van die nadele van dwelms. So van tyd tot tyd is daar programme en projekte om hulle te net bewus te maak sodat hulle op die einde van die dag bewus kan wees van die misbruik van dwelms, die nadele wat dit het. Wat se ander projekte is daar wat Richtersveld die munisipaliteit besig met of dink aan om te doen? Is om eintlik is jou, omdat jy nou genoem jou jeug is die leiers van môre, is jy eintlik getask om daai jong mense te kry en vir hulle besig te hou met arts en al die dinge om sodoende probeer om hulle van die dwelms af weg te hou. Kyk, jy kan nie vandag vir die jong mense sê moenie dwelms doen nie en jy het 'n alternatief vir hulle. So jy moet 'n alternatief bied sodat hulle kan bewus raak en sien dat watter negatiewe impak dwelms op hulle lewens het. Now, we are heading towards elections on the 1st of November, which is next week on Monday, exactly 6 days to go. How many wards are there in your municipality and what kind of candidates, if we can go through the candidates, what kind of candidates are there that you're offering to the people of Richtersveld? Okay, huidiglik is hulle 4 wyke, maar die nuwe wyke, soos deur die Demarcation Board daar gestel is 6 wyke. So in al 6 daai wyke is die ANC verteenwoordig deur kandidate. So as hierdie keer in hierdie verkiesing baie interessant want daar's baie rolspelers wat deelneem aan hierdie verkiesing. So dit gaan 'n baie interessante verkiesing wees. So maar die ANC is verteenwoordig deur kandidate in al 6 van daai wyke. Hoe lyk die persentasie van vrouens en die kandidate van die verkiesing? 50% in die Richtersveld. En jong mense, wat ek noem jong mense onder 35 jaar oud is daar. Ja, daar is ook. So wat se tipe kandidate is daar? Wat bied jy aan die mense? Wat se tipe mense is hulle? Wat gaan werk vir die mense daar? Dis ywerige jong mense en dames wat 'n profiel het in die onderskeie gemeenskappe in die wyke waarin hulle gaan verteenwoordig. So dit is mense met integriteit, is mense wat keiders is van die ANC en is mense wat lank in die organisasie dien. So is daar nie 'n plek of 'n ward in jou munisipaliteit wat na die oppositie gegaan het voorheen? Ja, ons het in die verlede wyk 2, dis Josander van Alexander by area in die vorige verkiesing en dan die wyk 4. Dit het ons verloor en afgestaan in die Demokratiese Alliansie. So wat doen ons vandag op die verskiening om daai plekke terug te kry aan die ANC? Ons het na die kiesers toe gegaan, deur tot deur besoeke gedoen en vir hulle oortuig dat die ANC is eintlik die beste party om voor te stem, want dis die ANC wat die ondervinding het in plaaslike regering. Dis die ANC wat nog altyd die voorbeeld gestel het oor omgee vir gemeenskappe,
om daai morele waardes terug te bring in gemeenskappe en om jou gemeenskappe te verbeter. Nou, jy het gepraat van ons moet ons jong mense en meer, arts en kultuur, in te bring om dwelms te los. Is daar 'n nuwe dam wat word gebou in Richtersveld? Wat is dit wat ons gaan doen in die volgende 5 jaar vir ons mense daar? Ja, die vooruitsigte daar is vir die Boegoebaai, die diepseepoort, wat nou in beplanning is, studies is afgehandel. So dit kan werk verskaf tot omtrent 20,000 mense. En dit is vir permanente posse en dit is waar ons sal ook wil sien dat ons jeugdiges geakkommodeer sal word. En dan het ons by die visserye die Small Harbour Developments in samewerking met Operation Pakisa. Dit gaan ook groot werksgeleenthede skep vir die omgewing daarso. Wow. So hoe groot is die vissery in Richtersveld? Nie baie groot nie. Nie so groot soos die Kaap, ja. Ja, dit is op small scale. Maar kan mense, lewens maak met die Definitief, vissery? mense kan lewens maak. Is daar mark in Richtersveld vir vis en al dat? Nou, ongelukkig nie. Die mark is in die Weskaap, so die vis en die kreef wat daar voorsien word in die mark in die Weskaap voorsien. Nou, as ek meneer 'n geleentheid gee om die mense daar in Richtersveld te praat, wat wil meneer sê vir hulle? Kyk, ek wil vir hulle sê dat plaaslike regering het 3 baie belangrike rolspelers. Dit is jou raad en dit is jou administrasie en die baie belangrikste komponent van dit is jou gemeenskap. En baie kere, meeste van die tyd, is jou gemeenskap nie betrokke by jou plaaslike regering. Hulle staan bloot op die kantlyn en dis wanneer jy op die kantlyn staan wat jy baie maklik die foute raak sien en wanneer jy baie maklik net kritiseer. Maar dis nie 'n gemeenskap wat ons sal wil sien nie. Ons sal wil sien 'n gemeenskap wat betrokke is by sy munisipaliteit, by die plaaslike regering, wat betrokke is, wat alles van kennis dra, wat van alles weet en betrokke wees by die goed, want dit is eintlik op die speelveld waar jy besef wat die uitdagings is en wat jy besef wat is die oplossings vir daai uitdagings. All right, there you heard it. We're going to take a short break, and when we return, we continue with our interview, and let's find out how interesting is the Richtersveld Municipality. We'll be right back after this. Welcome back. What a nice glass of water. It looks a bit cloudy outside in Kimberley, but of course, anywhere else, if it's shiny and bright, wherever you are, best of luck to you. It can get very hot here. We are chatting to Arthur Jansen, who is the mayor of Richtersveld in the Northern Cape. And once again, welcome back, and let's continue with our topic. There's a lot of mining activity happening there. Yes, tell us about it. Ja, ons is omring van mynhuise daar. Ons het in die verre noorde jou LOR diamonds en aan die westerkant het jy jou Alexcor PSJV met jou Richtersveld gemeenskap. Die Richtersveld gemeenskap het 49% aandeelhouding en die staat het 51% aandeelhouding. So die myne het redelik afgeskaal. Daar het redelik oor die jare nou retrenchments plaasgevind en hulle fokus huidiglik nou op post-mining
activities soos jou landbouaktiwiteite en so aan. Nou, wat is die verhouding tussen die munisipaliteit en die myne? Ja, die myne is 'n kritiese rolspeler in die omgewing wat werkverskaffing aanbetref. So die munisipaliteit het 'n baie goeie verhouding met die myne as hulle van tyd tot tyd enige hulp nodig van die myne, dan nader ons die myne om te help. Terwyl hy help bietjie met die finansies Hulle van help 'n bietjie. As hulle nog net hulle social and labor plans ook kan onderhou, dan sal dit baie beter gaan. Hoeveel plase is daar in Richtersveld? Richtersveld hy het die een plaas wat die Richtersveld gemeenskap nou goed onderhou. Die Dunvlei plaas en dan die Bouwillon plaas. Hulle brei nou uit by Arriesdrift en Brandkaros. Dis die plase se name. So en dan het die munisipaliteit self ook 'n paar plase in die omgewing waar klein veeboere nou op daai gronde besig is om te boer. So eendag as ek wakker skrik en ek sê ek wil Richtersveld toe gaan, ek wil kuier bietjie. Wat is daar wat ek gaan sien? Definitief is Richtersveld het baie groot potensiaal ten opsigte van toerisme. Dit is ook 'n deurgangsroete, die Port Nolloth is ook 'n deurgangsroete na die nasionale park. Ons het die nasionale oorgrens Richtersveld oorgrenspark, die IJs met Namibië. So daar is 'n redelike beweging van Namibië se kant af oor na Suid-Afrika toe en van Suid-Afrika se kant af oor na Namibië toe. Nou my kar is bietjie laag. Hoe's die paaie? Ja, ons het paaie is bietjie in 'n slegte toestand. Dis grondpaaie en die departement van publieke werke onderhou die paaie, maar die paaie is in 'n slegte toestand. Ek sal jou nie aanraai om met 'n sedan motor daai kant te kom ry nie. Verkieslik in 'n 4x4. Maar wat is dit wat die munisipaliteit is bereid om te doen om die paai bietjie beter te maak? Die munisipaliteit self het nie die fondse om paaie te doen nie, maar hulle het die interne paaie van die dorpe gedoen. Hulle het plaveisel in al die dorpe, Kubus, Lekkersing, Extenfontein en Sandrift. En ook in Sizamile en Nollothville het hulle die interne paaie gelê. En die slaggate daar? Die slaggate van tyd tot tyd help departement van publieke werke ons om die paaie te onderhou en die slaggate toe te maak. Die munisipaliteit hou dies in die dorp in stand, maar dit gaan maar bietjie moeilik. Dis uitdagend. So wat is dit dat munisipaliteit kan doen? Miskien praat met die myne om te help met die paaie, hoe gereeld is die paaie reggemaak? Soos die slaggate daar ontstaan, so gaan die munisipaliteit met sy span van tyd tot tyd. Hulle het 'n road maintenance span in die munisipaliteit self wat van plek tot plek gaan. Hulle moet natuurlik die materiaal inkoop en dan doen die spanne die paaie. Well, earlier on you mentioned that there's no informal settlements. So I take it everybody's staying in brick houses. Talk to me about this sanitation, the pipelines. If there's any challenges, are they in a good state? Ons skryf van tyd tot tyd blokkages in die myn afvoerpype. En ons het onlangs 'n permanente maintenance span aangestel wat van dag tot dag werk op die riool. So ons het onlangs ook die pompstasie by Sizamile ge-upgrade en ons het die oksidasie damme voltooi. Dit was 'n 3-jaar projek en ons het nou direkte lyne van die sylyne af na die oksidasie-damme toe. So van tyd tot tyd is daar blokkages en as die krag af is, dan gaan die pompe outomaties af en dan is daar 'n stilstand in die proses en dan is dit waar jy oorvloeiing van jou dreine het en so. Baie van die dreine is nie op standaard nie, is te klein
En die honeysucker wat ons gebruik is nie elke keer voldoende nie. Maar die munisipaliteit het 'n hele plan, 'n masterplan waar hulle al die riool gaan bymekaar connect en na een vloei na jou oksidasiedamme toe gaan lei. What are some of the repercussions? What can happen if, I mean, we don't know how long this load shedding problem is going to be. So obviously, if your pumps are not working when there's no electricity, it can be problematic. But what is the plan B in terms of the pumps of the sewage? Because I'm sure we wouldn't like to see sewage coming up. Ja, definitief. Ja, as dit gebeur, Malik, en dan het ons die honeysuckers wat ons op standby het om dan vir ons in te staan daarso. So is there a langtermyn Ja, soos ek net nou gesê het, die plan is om al die rioolstelsel by een lyn te connect en na jou oksidasiedamme toe te voer. Wow, so daar is 'n masterplan wat hulle nou gaan in werking stel. Weet jy wanneer begin ons met die masterplan? Is daar tentative? Dit sal nou die nuwe raad wees wat inkom, wat moet fokus op daai budget, en die planne is daar, die gereedheid is daar, maar ek dink die nuwe raad wat in gaan kom sal fokus op dit. Now, we've spoken about water issues, we've spoken about electricity, we've spoken about the roads in Richtersveld, and we are heading towards the elections on the 1st of November, and I'm sure you can't wait, which is next week on Monday. If you'd like to encourage people of Richtersveld, what is it that you would encourage them to do, and how? Maybe that is also important. You know, it's one thing to go to the polls, but what you're doing at the polls is most important. Yes. Yeah, go ahead. Ja, wat ons vir kiesers wil sê is dat hulle die ANC in hul vertroue moet neem, want die ANC is die enigste party wat ons probleme vir ons kan oplos. Hulle het uiteraard hulle ondervinding van die uitdagings wat daar is, en hulle weet hoe om dit te oorkom. So die ANC is nog steeds die party wat ons mense se lewens verbeter en verander het. So ons vra dat kiesers op die 1 November vir die ANC sal stem. Gaan jy ANC stem? Ja, ek is ek is 'n stroewe ANC ondersteuner, so ek gaan definitief vir die ANC stem. All right. Ja. Thank you so much for joining us today, and thank you for driving all the way, 1,200 and odd kilometers. Wow, you should be exhausted. But thank you so much for coming through, and we wish you luck in everything that you guys are doing that side, and hopefully all the 6 wards would belong to the ANC, Hopefully, and also those ones that were in the hands of the opposition will come back home. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Much appreciated. There you have it. It's Arthur Jansen, the mayor of Richtersveld, talking to us about the small municipality that he is the first citizen of. And of course, it looks like it's going all well there. But we all know, coming the 1st of November, what to do. If you don't know, let me remind you that you're going to wake up at 7:30, and you're going to be at the polls, and you're going to put your cross or your tick or your mark in the right box that has black, green, and gold. And that is the ANC. So that we can continue giving the service that we've been giving to our people, so that we can continue enjoying the fruits that the ANC is giving to our people and building better communities together. The only way we can do that is that on the 1st of November, to stand on those queues and social distance and be patient and sanitize and go in there and put our vote for the African National Congress. Don't forget, after that, you can also stand in another queue to go and have yourself vaccinated so that we can live longer and enjoy the fruits of the ANC. 1st of November, let's get to the polls and vote ANC. This is a
ANC TV in the Northern Cape, and of course, measuring up municipalities. We'll see in a few minutes as we'll be speaking to MECs a bit later on. So stay tuned on this channel. Don't you change. Don't go to Twitter or anywhere else. Stay right there and keep on watching. We're giving you great information, great interviews, and great talk. I'm Malik Kau. Till we meet again in about 10 minutes.